Ja, dis die 29ste van die 6de, ons is nou by die 40ste deel, en ons gaan dan nou weer aan met rit, ons gaan dit klaarmaak, maar ek wil ook net vir die band noem, vir mense wat Dominee ook geken het, dat Dominee Luke, wat nou al baie jare saam met ons is, nou na 'n lang siekbed oorlede is, eintlik het hy 'n baie lelike ongeluk gehad, en dit was maar net met ouderdom, kon die goed nie genees nie. Sy heupe was af, sy knieë, rugwervels, hy het regtig baie seer gekry. Maar as ons dan dink aan Dominee, as ek aan hom dink, dan dink ek aan 'n eyster. Dan dink ek aan 'n man wat 'n Pinias priester gees in hom gehad het. 'n Man wat teen alles wat hierdie Baalpriesters vir ons leer gestaan het. Wat nie geskroom het om in Louis Trichardt sommer oor die straat te gaan en 'n Baalpriester daar vas te keer en sê, hey, jou Baalpriester, belieg jy nog die mense so? Dit is hoe hy was. En hy het gestaan vir die Vader se orde. En ons weet waar hy is, en ons weet ook dat mense met sulke lang siekbeddens, dit is Vader se verordening. Julle moet nooit dink dat 'n siekbed of 'n lydingsbed 'n negatiewe ding is nie. Dit is eintlik 'n baie positiewe ding. Jy gaan 'n paar maande of paar weke baie swaar kry op die aarde, maar weet jy wat? Jy gaan soveel wen vir jou ewige lewe, want deur lyding gaan jy hoër in. En gaan jy in 'n hoër vlak in, want jy het nou tyd om alles wat nog nie reg is, nie reg te maak. Dink maar daarteen iemand wat in 'n kop-aan-kop botsing doodgaan. Wat se tyd het hy gehad om iets reg te maak? Niks. En mens hoop dan net, hy is reg, wanneer so iets gebeur, of jy is reg. So ja, ons dink met groot liefde aan hom, en ons weet waar hy is, gaan hy die stryd voortsit. Julle het dit geweet, dat die mense wat sterf, en wat in Vader se huis opgeneem word, hulle kom terug in die gees, en hulle is in die geestelike realm, en hulle wag nou vir hierdie groot eindtyd oorlog. En hulle is dienende geeste en hulle help ons volk op allerhande wyses. Hulle word geleer aan die ander kant, daar's 'n kort leerskool. En dan neem hulle deel in die stryd en hulle vorm deel van die engele leermaak, wat ons nie kan sien nie. En as jy doodgaan as 'n boer, dan kom jy terug na hierdie boeregebied toe. As jy doodgaan as 'n IJslander en jy sterf en jy is aan die ander kant vir Vader, dan werk jy in IJsland. En so in elke land, want die huis van die Vader het baie wonings. En dit is die goedjies wat 'n mens dan weer moet gee, en ons weet, binnekort sien ons in elk geval almal, veral as ons wedergebore word, dan sal ons hulle sien in die gees, en dit kan jy maar gaan lees in Hebreërs 12, het staan duidelik daar. Nou ja, ons is by die boek Rit, en ons gaan vandag klaarmaak met Rit 4. Ek gaan nie nou weer 'n hele opsomming maak nie, almal het nou mooi geluister, hoop ek gister, oor die lossing. En nou gaan Boas, hy wil hierdie ding afhandel. Boas, weet ons, is nou Yeshua vir die nuwe mense. Ons gebruik die Hebreëse name Yeshua in plaas van Jesus, wat nie die regte naam is nie, en ook Yahweh wat aan Moses openbaar is, en nie die Here nie. En 4 vers 1, het opgegaan na die poort en daar gaan sit. En toe die losser juist daar verbygaan van wie Boas gespreek het, sê hy, vriend, kom nader en sit hier. En hy het nader gekom en gaan sit. Daarop neem hy 10 man uit die oudstes van die stad en sê, sit hier, en hulle het gaan sit. So daar kom nou 'n vergadering. En hy sê vir die losser, die stuk land van ons broer Elimelech wil Naomi, wat uit die veld van Moab teruggekom het, verkoop. Nou het ek gedink, ek sal jou dit meedeel en sê, koop haar voor die wat hier sit, en voor die oudstes van my volk. As jy wil los dan. Dis nou nie los dit uit nie, as jy wil verlos, of lossing wil doen die lossing. Maar as jy nie wil los nie, gee my te kenne, dat ek dit kan weet, want daar is niemand om te los, behalwe jy nie, en ek na jou. En hy antwoord, ek sal los. Nou kyk mooi hierso, dat hierdie familielid, wat nou die man wat dood is, Elimelech, sekerlik sy naaste broer of oudste broer was, die woord sê nie eintlik nie, maar Boas was meer verlangs, dalk 'n jonger broer of dalk 'n neef of wat ook al.
Maar toe hy hoor, hy kan net die grond kry saam met die ou vrou. Toe sê hy, nee, maar is reg, ek vat dit. Want natuurlik was sy bedoelings sekerlik nou maar net ingestel hier op die materiële. Maar as jy nou die geestelike verstaan, dan weet jy dat Rut kom uit die besoedelde gebied, naamlik dit is nou die trooster, Gees, wat by die 2/3 engele was wat nie gerebelleer het nie. Onthou nie, dit vergeet, dis waaroor dit hier gaan. En die losser is nie lus vir daai lot nie. Of kom ons kyk verder. Hy sê nee, maar hy sal vat, hy sal die ma vat en die grond. Daarop sê Boas, die dag as jy die land uit die hand van Naomi koop, dan verwerf jy tegelyk Rut, die Moabitiese, die vrou van die dode, om die naam van die dode in stand te hou oor sy erfdeel. Sien julle hier, dit is nou wat ook bykom. Hier is nou 'n bagasie. En die losser sê, ek kan haar nie vir my los nie, anders bederf ek my erfdeel. Neem jy die lossingsreg oor, want ek kan nie los nie. So in die geestesfeer moet hierdie engelgees wees, wat nie die moed het om hierdie gevalle ryk van Lucifer in te bring na hom toe nie. Kan julle dit so sien? Hy is alright met Naomi, wie die wysheid is, die grootmoeder wysheid, maar hy is glad nie reg dat Rut saam moet kom nie. Nou, Rut moet kom, sodat die naam van die dode, nou hulle in daardie ryk het almal eintlik geestelik is hulle afgesny. Waar ander, die derde, is totaal en al geestelik dood, omdat hulle Lucifer aanhang, of Lucifer se gees, maar die ander is in die sin afgesny, maar hulle hang daarom die waarheid Rut aan. Nou sien hy, kom ons kyk wat sê hy, en die losser sê, ek kan haar nie verlos nie, want ek bederf my erfdeel. Nou dit is so, wat is die bederf? Ek het dit nou al 'n paar keer verduidelik, maar kom ek doen dit weer. Voordat Lucifer geval het en die leuen tot stand gekom het, was daar nie waarheid nie. Waarheid het eers tot stand gekom nadat die leuen die lig gesien het, of die duisternis gesien het. En so het hierdie groep wat in hierdie gevalle ryk was, het die waarheid eintlik soort van ontwikkel in hulle self. Hoe meer die leuen vererger het, hoe boser die mense geword, of die engelwesens geword het agter Lucifer aan, hoe kragtiger het die ander by die waarheid geskuil. En dit is hierdie kennis wat hulle nou bekom het, die waarheidsgees mense. Hulle het nou van die boom van die kennis van goed en kwaad gekry, of van suiwer en besoedel, wat hulle voorheen nie gehad het nie. Hulle het nou nie moord gepleeg en verkrachting en al daai goed wat ons nou in die aardse sondes, nou groot sondes is nie, maar kom ons trek dit nou maar net oor in die geestesfeer. Hulle het net kennis geneem daarvan. Hulle weet hoe dit gedoen word, maar hulle het dit nie self gedoen nie. Nou kan jy mos nou dink dat daardie kennis kan ons nou nie na die ryke toe kom waar hierdie ander losser wat dan van die ongevalle ryke een van hulle voorstel. Want dan kom vertel hulle vir die mense hoe hierdie goed kan plaasvind, want hulle het nog nooit daarvan gehoor nie. Hulle het besit geen kennis daaroor nie. Maak dit sin vir almal? Ons by, right, dan gaan ons aan. En dit is die bederf. Hy kan nie. Hy sien nie kans daarvoor nie. Want om dit te doen, het hulle sekerlik geweet, jy sal moet sterf. Dit is wat Yeshua kom doen het. Hy kom sterf vir ons, op die mees wreedaardigste manier. En hy moes vlees aanneem, wat net so 'n skrikwekkende ding was vir die geesteswesens. Vers 7. En dit was vroeër in Israel die gebruik by reg van lossing, en by die ruiling om enige saak van krag te maak. Die een trek sy skoen uit, en gee dit aan die ander. Dit was dan die bekragtiging in Israel. Ek weet, dit kan terugkom, as jy nou dink aan kontrakte wat ons moet sluit, wat jy alles moet doen. Wat dit presies beteken, weet ek nie, maar die skoen word vir die ander ou gegee. Dis dan 'n kontrak voor die getuies, daar's 10 getuies ook daar. Daarop het die losser vir Boas gesê, koop haar vir jou, en hy het sy skoen uitgetrek.
Toe sê Boas aan die oudstes en al die mense, julle is vandag getuies dat ek alles wat aan Elimelech, dis die pa, Naomi se man, en alles wat aan Giljon en Maglon behoort het, dis die seuns, uit die hand van Naomi koop. En ook Rut die Moabitiese, die vrou van Maglon, verwerf ek vir my as vrou om die naam van die dode oor sy erfdeel in stand te hou, sodat die naam van die dode onder sy broers en uit die poort van sy woonplek nie uitgeroei word nie. Julle is vandag getuies. Nou ja, op fisiese vlak het dit so gewerk in Israel. En julle geëmancipeerde vrouens van vandag gaan glad nie daarvan hou nie. 'n Vrou het geen eiendom besit nie, niks. Naomi as weduwee wat teruggekom het, sy eiendom moes sy aan die naaste losser of familielid verkoop. Maar sy kon niks, 'n vrou kan niks besit het nie. As 'n man 'n ryk vrou getrou het, het daardie eiendom van die vrou dadelik die man se geword. En sy het geen sê verder daaroor gehad. Dit was die gebruik vir duisende jare. Of dit nou regverdig of onregverdig is, gaan ons nie aan nie, dit is hoe dit was. En dit is hoekom Naomi dus ingeneem was as die moeder in die huis van Boas. En het hy alles geneem wat aan haar behoort. Maar omdat Naomi se seuns nooit 'n nageslag verwek het nie, kom daar nou nog 'n klousule by die lossingsreg, en dit is dat die losser ook by die vroue 'n nageslag moet verwek, om die naam van die broer van Elimelech en Maglon in stand te hou, sodat die stamnaam vooruit gaan. En daarom het hy dan nou nie met Naomi nie, want sy was al 'n stokou vrou by daai tyd, maar Rut was nog 'n jong vrou, en Rut kon nog kinders kry, sy het nog geen kinders gehad nie. En dit is dan wat hy ook gedoen het, en hy het haar as vrou geneem. Nou bring ons dit terug na die geestelike Boas wat Joshua is, kry die hele erfdeel van moeder wysheid, plus hy verwerf alles van Rut. En ons weet nou dat Rut die waarheidsgees is, die trooster wat op hom neergedaal het toe hy gedoop is. Maar daarmee saam, almal, al die miljoene, biljoene, maal triljoene, ek kan nie vir julle vertel hoeveel engelgeeste daar in daai ryk was nie, want ek weet nie. Maar daar is, Joshua beskryf het, dit is oneindig, daar is nie 'n einde aan hulle nie. En al daardie engelgeeste wat in hierdie gevalle ryk is, kry hy nou ook. Alles kom na Joshua toe. Kom ons gaan aan. Toe al die mense wat in die poort was, of toe sê al die mense wat in die poort was en die oudstes, ons is getuies, mag Jahwe die vrou wat in jou huis inkom maak soos Rachel en soos Lea wat saam die huis van Israel gebou het, en verwerf mag in Efrata en maak 'n naam in Bethlehem. Nou ja, hier is weer eens, as julle my lesings onthou, oor Rachel, die geliefde een, en Lea, die dowwe oë een, sien jy dat daar die twee groepe na verwys word. Sal Rut dan nie nou wees soos Rachel, die geliefde een, die wat vrywillig in die waarheid is nie, en dan die wat terugkom uit die Satana gees, wat ek julle gister verduidelik het, dat Joshua 'n brug gebou het van die verlorenes, ook om in te kom as hulle berou het oor hulle oortreding. Iemand het eendag 'n vraag gevra, maar hoekom het hy nie Lucifer uitgewis toe hy rebelleer nie? Toe sê hy, maar ek kan nie, want daar's 'n moontlikheid dat hy berou het. En as ek hom moet uitwis, moet ek sy hele skepping uitwis, en alles wat uit hom uit voortgekom het. Ek kan hom nie alleen uitwis nie, want sy saad is in sy hele skepping. Vir die nuwe mense, elke engelgees, insluitend Lucifer, het 'n oneindige groot skepping gehad waaroor hy geheers het. Dit was nie net 'n duiwel met 'n stertjie en 'n vurk nie. Dit was 'n ontsaglike groot wese voordat hy geval het. Hy is nou nog magtig, en ons moet hom nie lig opvat nie. So, dit is wat nou hier kom, nou dat ons die insig het dat Rachel eintlik die trooster is. Dink maar aan die Samaritaanse vrou nie, wat by die put sit, wat aan Rachel gegee is deur haar pa,
en wat Josef en Rachel toe besit het later. Dink aan die vers in die Nuwe Testament, Rachel ween oor haar kinders, wat ons nou alreeds gedoen het en bewys het dat dit die trooster is. Sy ween oor jou en my. Nou ja, 'n namaak in Bethlehem is natuurlik weer eens huis van die brood. So die trooster gaan die kinders in die huis van die brood inbring. En Joshua is die huis van die brood en daarom moes hy in Bethlehem gebore word. Want Bethlehem beteken Bethlehem, huis van die brood. Hy is die brood van die ewige lewe en brood is die verwerkte produk van koring. Vers 12, en mag jou huis word soos die huis van Peres, wat Tamar vir Juda gebaar het, uit die nageslag van Jahwe, wat Jahwe jou uit hierdie jongvrou sal gee. Nou Peres en Terach, hulle was twee kinders, 'n tweeling wat gebore is by Tamar, nadat Juda ook 'n skoondogter bevrug het. Want die dogter, is dit reg, 3 mans gehad, nee, twee broers dink ek. En elke keer sterf die broers. En toe het sy met lus dit reg gekry en Juda het haar dan swanger gemaak en die tweeling is gebore. Die eerste een het sy hand uitgesteek en toe bind hulle 'n rooi lyntjie om die hand. Dit was Serach. En toe gaan hy weer terug. In die volgende oomblik toe kom die ander seentjie eerste uit met die naam van Peres, sonder die rooi band. Nou as julle daai heraldiekaart gaan bestudeer, sal julle sien in Ierland is daar baie heraldiek van die rooi hand of die hand met die rooi lint om. En hulle beweer dat Jeremia later van hierdie dogters prinsesse soontoe gevat het en daar het hulle dan 'n nageslag gehad. Maar in elk geval, weer eens soortgelyke geval, 'n tweeling wat altyd wys, die een is sterker as die ander een. Een word gekies, maar dan word die ander ene kom kragtig deur. Esau en Jakob was presies dieselfde. Jakob het ook verby Esau gegaan om sy eerstgeboortereg te steel. En so gaan dit nog vandag. Ek bedoel Esau het by Jakob verby. Ja, ek bedoel Esau het by Jakob verby gegaan, ekskuus. En Jakob was eintlik die eerstgeborene. Hy het later dit teruggekry deur bemiddeling van sy moeder. En hy het dit nie gesteel nie, asseblief. Esau het 'n kontrak gesluit later om dit weg te gee. Gaan lees die boek van Opregte. Vers 13. So het Boas Rut dan geneem en sy het sy vrou geword. En hy het by haar ingegaan en Jahwe het vir haar swangerskap gegee en sy het 'n seun gebaar. Om dit nou in hemelse waarheid terug te bring na waar ons is, wanneer het Joshua dan die vrou gekry, die bruid gekry, die trooster? Volgens die woord toe hy gedoop is en hy uit die water kom, toe daal die duif op hom neer. En dit was die oomblik wanneer die troostergees in hom ingekom het. En dit is eintlik in die geestelike sfeer, is dit 'n eenwording of 'n huwelik. En oombliklik daarna is die seentjie of die krag gebaar. Jy sien, wanneer liefde en wysheid of liefde en waarheid in ons bedeling een word, dan kom die krag. Want Joshua sê ek is die weg, die waarheid en die ewige lewe. So die weg is die liefde, die waarheid is die trooster, en wanneer daardie twee een word, kry hy die ewige lewe se krag, wat ook dan vir ons beskikbaar gestel is 10 dae nadat hy opgevaar het na die hemel. En gaan lees maar Handelinge 1 en 2 daaroor. Die trooster het kragtig oor hulle gekom. Oor wie het hulle gekom? Oor die kinders in die huis. En hierdie seentjie wat dan nou gebaar is, stel dan die hele 2000 jaar se volk voor, wat verenig het in die waarheid, en so dus een geword het met Joshua. En dus die krag van die waarheid en die liefde was vir 2000 jaar. En dit was hulle wat vermoor is deur die Rooms-Katolieke Kerk. Bereken meer as 20 miljoen, omdat hulle by waarheid was.
omdat hulle in die trooster was. En die ander, wat ook Christene genoem is, het hulle vermoor. Later het dit dan 'n wegbreek veroorsaak, ons volk het hiernatoe gekom. Die ontstaan van die boerevolk Afrikaner was juis te wyte aan hierdie oorlog tussen Rooms-Katoliek en Protestant. En so het Hugenote hiernatoe gekom, vryburgers, Engelse settlers, almal vir geloofsredes. En dit is wie ons voorouers was. Maar vandag lyk ons nie so goed vergeleke met hulle wat geloofsake aan betref nie. Nou ja, die vroue, as die gees Naomi dan die wysheid is en die Rut is die trooster, dan is die ander vroue ander geeste, heel moontlik daardie engelgeeste sê vir Naomi, geloof sy Jahwe, wat aan jou vandag 'n losser nie laat ontbreek het nie, en mag sy naam in Israel genoem word. Om terug te gaan na vorige lesings, Lucifer het 'n deel van die wysheid gehad, so die grootmoeder Naomi was aanvanklik werksaam natuurlik in al die ander engelgeeste, maar in Lucifer. Maar toe Lucifer hom verhef, het sy die gees verlaat. Het hy sy Lucifer verlaat en haar plek gaan inneem tussen die ander boodskappers. Dit sê Henog 40. En nou is daar 'n losser wat hierdie gevalle ryk vir ons weer kan herstel. En hierdie mense kan nou, of hierdie geeste, engelgeeste kan nou terugkom in die Vaderhuis. En dit is die lang pad van materiële skepping wat Vader dan toegelaat het oor hierdie ongelooflike lang miljoene jare se tyd. En nou het ons die aarde wat as lossingsplek gaan dien, of gedien het al vanaf Adam. En mense wat hier sterf en gekies het tussen die twee bome, naamlik die boom van die kennis van goed en kwaad, die bose, of die boom van die ewige lewe, en hulle die laasgenoemde boom gekies het, word dan verlos uit die materie. Omdat Joshua 2000 jaar gelede met sy liggaam en met sy bloed vir ons verlossing gekoop het, en ook vir homself 'n ewige liggaam geformeer het uit sy gevalle liggaam. Hy het sy vleesliggaam verander in geestessubstans wat ewig lewend is. En nou is ons aan die einde van die tyd, aan die volëinding van hierdie seentjie tyd, die krag wat nou binnekort gaan afspeel, is ons nou in die posisie waar ons een moet word met die trooster, met die moedergees in ons bedeling. Want Joshua is nou ons huis. Hy is ons liefde, en ons kom nou as die wysheid, en wanneer, of as die waarheid, want ons word een met die waarheid, en wanneer ons en Joshua een geword het, dan kry ons weer die seentjie, dan kom die krag, en dan is jy as mens in 'n verheerlikte liggaam, en Joshua is permanent vir ewig in jou, en jy word dan sy skeppingsarm. Dis waar ons nou is. Sover ek weet is daar al reeds mense wat bitter naby aan dit gekom het, en besig is om oor te gaan. Vers 15. Hierdie losser, hy sal vir jou een wees wat jou siel verkoop. Onthou hulle praat nou met die grootmoeder, met Naomi, en jou grysheid versorg, want jou skoondogter wat jou liefhet, het hom gebaar, sy wat vir jou meer werd is as 7 seuns. Nou hier praat eintlik van die seun wat gebore word, wat dan aan die einde van die tyd 'n verkwikking vir die moeder sal wees, en hierdie ryk wat geval het, sal begin herstel. En die nuwe Jerusalem wat na die aarde toe neerdal, se mure moet nou gebou word. En dit is hierdie herstel. En sy sê, meer werd is as 7 seuns. Meer werd as 7 aardsengele. Hoekom sê hulle so? Want
die 7 aardsengele het 3 engele bokant hulle. Liefde, lig en ewige lewe. En hierdie hele gevalle ryk, wat nou omvorm word deur die trooster, gaan vir ewig in die posisie van die lig in beweeg. En Lucifer se vakante of gevalle posisie gaan dan gevul word deur jou en my, wie een geword het met Yeshua. So eenvoudig soos dit. Maar dit is so 'n hoë belofte, hoër kan jy nie kry nie. Dit is die heel hoogste belofte in die heelal. Daar is nie een engel in die ganse heelal wat hoër as jy gaan wees wanneer jy en Yeshua een geword het in die geestesfeer, of hierna as jy dood gegaan het, of nou as jy die wedergeboorte aan die einde van die tyd gaan bereik. En Naomi het die kind geneem en op haar skoot gesit, en sy het pleegmoeder geword. Nou wat doen 'n pleegmoeder? 'n Pleegmoeder is maar daar om toe te sien, terwyl moeder en vader die kind grootmaak. So 'n pleegmoeder is soort van 'n raadgewer. En dit is presies wat moederwysheid is, terwyl die waarheid nou vir ons versorg hier op aarde. Die troostergees wat Yeshua vir ons gestuur het, wat vir ons lei na die liefde toe en na die waarheid toe. Vers 17, en die buurvroue het hom 'n naam gegee en gesê, vir Naomi is 'n seun gebore, en hulle het hom genoem Obed. Hy was die vader van Isaai, die vader van Dawid. So Obed was die oupa van Dawid. Obed beteken knegg. En dit is wie ons is. Dit is wie Israel is. Dit is sy diensknegsvolk. En dit is wat hier staan, dat ons is die Obed-knegg nou in hierdie tyd aan die einde, om met Yeshua een te kan word, om sodoende vir hom hierdie groot taak te kan vervul, naamlik om al die gevallenes te laat terugkom na die Vaderhuis. En dit is presies wat in die 1000-jarige vrederyk gaan gebeur. In die 1000-jarige vrederyk gaan 144.000 mense of paartjies, ek is nog nie seker nie, gaan geboorte gee aan wedergebore kinders. Hulle gaan verheerlikte liggame hê. Dit gaan 'n ewige wonderlike paradys wees op die aarde wat Yeshua vir ons gaan skep. En miljoene, miljarde, biljoene en nog meer gaan daar kinders gebore word, wat wedergebore gaan word, wat dan deel van die nuwe Jerusalem op aarde gaan wees. En hierdie kinders gaan uitgestuur word na die hele gevalle ryk van Lucifer, na planete toe, na sonne toe, na sterrestelsels toe, waar oral geesteswesens teenwoordig is, wat in hierdie ryk woonagtig is. Hulle bly daar. Maar die ryk het geval, en hulle wil ook graag terugkom. En die enigste manier hoe hulle gaan terugkom is as hulle gebore word op die aarde, en sodoende kindskap kan kry. Engele is nie kinders nie. Engele is werkers, diensknegte. Engele is soos jou tuinjong. Jou kind wat in die huis is jou kind. Daar's 'n groot verskil. En asseblief, as ek nou van tuinjong praat, reduseer ek nou nie 'n engel nie. Hy is soos iemand wat in die tuin werk, kom ons vergeet die jong. Een van die mense wat daar werk, maar hy kan nie in die huis kom nie. Hy kan net tot by die deur kom. En daar gee jy vir hom sy kos, daar gee jy vir hom sy instruksies. Maar wanneer daardie engel besluit, ek wil ook in die huis kom, dan kan hy, dis vrywillig, dan neem hy vlees aan op die aarde, maar nou in hierdie tyd kan hulle nie. Die vraag, hoekom nie? Want die mensdom het so boos geword. Daar's amper nie 'n kans dat hulle werklik gaan uitkom bo nie. En daarom sê Yeshua, daar is biljoene geeste, engelgeeste, wat wag, dat hierdie ding op die aarde voltooi word, en dat ons in die Sabbats 1000 jaar kan ingaan. Hoekom? Want hulle wil in 'n beter generlei geïnkarneer word, gebore word. Dis wat hulle wil doen, sodat hulle ook die wedergeboorte kan kry. Kan jy nou dink as 'n kind nou in hierdie stede in die wêreld gebore moet word?
daar is so min kans dat hy die regte pad gaan kry. Maar tog is ons hier aan die einde met 'n groot taak belas om nog steeds aan te hou praat oor hierdie dinge. Nou ek moes Jesaja 66 bysit vanaf vers 7, want dan maak dit soveel sin wat ons nou oor die afgelope lesings oor Rut bestudeer het. Voordat sy weer gekry het, het sy gebaar. Voordat smart oor haar gekom het, is sy van 'n seentjie verlos. Sien hierdie as die trooster, as Rut. Voordat die trooster weer gekry het, het sy gebaar. Voordat smart oor haar gekom het, is sy van 'n seentjie verlos. Wie het so iets gehoor, wie het sulke dinge gesien? Sal die aarde op een enkele dag geboorte skenk, of word 'n nasie met een slag gebaar? Want Sion het weer gekry, met eens haar kinders gebaar. Nou dit is so dat oor 2000 jaar daar baie kinders vir die waarheid gebaar is, en baie kinders het oorgegaan en is in die geluksalige toestand in die nuwe Jerusalem, wat nog in die hemelse sfere is. Maar nou aan die einde van die tyd, gaan Sion die trooster met eens haar kinders baar. Sou ek naby die geboorte bring en haar nie laat baar nie, sê Jahwe, of sou ek wat laat baar self toesluit, sê jou Elohei. Hierdie seentjie wat verlos word, is die krag. Die seentjie is die wedergeboorte, dis die ewige lewe, want wanneer jy en ek een word met Yeshua, verander ons liggaam, dan gee hy vir ons 'n ewig lewende eteriese liggaam wat nooit kan sterf nie. En ons kry dan die ewige lewe terwyl ons hier op die aarde is. Niemand gaan dit weet nie, behalwe die ander wat wedergebore is. As ek wedergebore is, gaan ek nog steeds die hink het wat ek het. Ek gaan nog steeds lyk soos ek nou lyk. Maar jy gaan 'n wese wees wat tegelyk op aarde hier is en tegelyk op ontelbare ander plekke in die gees. Ook as 'n wese wat jy jouself enige aangesig kan gee. Dit is wat engele kan doen. Hulle kan hulle liggaam vorm na hulle wil, as dit Vader se, Yeshua se wil is. So dink daaraan wat voor ons lê. Dink daaraan wat jou nou op hierdie stadium nog aflei van die wedergeboorte. Wees bly saam met Jerusalem en juig in haar, almal wat haar lief het. Wees vrolik saam met haar, baie vrolik, hulle wat treurig oor haar was. Wie is Jerusalem? Jerusalem is die leer, die nuwe leer van die liefde. Wie bring vir ons die leer? Die trooster wat Yeshua uitgestort het. So die trooster is ook die nuwe leer van liefde. As jy in die waarheid is jy in Jerusalem. Jerusalem is nie 'n stad nie. Die stad Jerusalem daarbo in Jodeland is sinneloos, dis niks seggend, die plek gaan vernietig word. Niks wat daar gebeur is meer vir ons van belang nie. Dit gaan nou oor die innerlike Jerusalem wat jy toelaat om in jouself neer te daal. En dit is Yeshua se leerstellings. Sodat vers 11, julle kan suig en versadig word aan die bors van haar vertroostinge, sodat julle kan uitdrink en julle verlustigheid in die volheid van haar glansrykheid. Nou ja, weer eens sê, hoe kan die waarheid anders te wees as vroulik? Want waar het 'n man 'n bors waar 'n kind kan suig en versadig word? Dit bestaan nie. So vir die ou mense wat nou nog steeds teen ons is oor die waarheid se geslagtelikheid, hier is verse wat julle nie kan opseil nie. Hierdie verse stuit vir jou teen jou bors, want jy kan nie verbykom dat die gees vroulik moet wees nie. Want so sê Jahwe, kyk, die vrede lei ek na haar toe. Die vrede is ryk. Die vrede van Pinias. Onthou julle nog die vredesverbond? Die vrede van rassuiwerheid en ras en geestelike suiwerheid. Dit is wat die trooster vir ons bring. Sy word genoem gees van apartheid. Nie heilige gees nie. In Hebreëus en Grieks beteken heilig net een ding, en dit is apart gestel, een kant. En almal anders op hierdie aarde wat nie in daardie gees is nie, is in die gees van dwaling. Hulle eet vrugte van die boom van die kennis van goed en kwaad. Daar's goeie dinge in hulle leerstellings en dan is daar slegte dinge. En jy kan nie deel word van die bruid
as jy nie net goeie dinge het nie. Dit is wat wedergeboorte gaan wees, jy gaan nie meer sondig nie. Hy sê, ek sal na haar toe soos 'n koms, want ek lei ek na haar toe, die vredesryk, soos 'n rivier, kennis, en die rykdom van die nasies soos 'n oorblywende stroom. Die rykdom van die nasies is hulle wat oorgebly het aan die einde van die tyd. Rykdom kan nooit goud en silwer wees nie, want wat maak jy in die gees met die goed? Soos die Jood wat op is hemel toe, en hy het gesê, hulle moet asseblief vir hom 'n tas vol goue, wat noem jy die goudblokke? Goudstawe opvat. Toe kom hy daar by die hek by Petrus, en toe het hy die tas, 'n swart tas. Toe sê Petrus, maar wat het jy hier? En hy maak dit oop, vreeslik vernaam, en hy sê, goudstawe. Petrus roep toe die ander apostels, hy sê, kom kyk, hierdie simpel, hy bring paving-blokke na die hemel toe. Plaveistene, is die Afrikaanse woord. Want dit is wat goud beteken in die gees. 0, 0. Want weet jy wat, jy kan goud maak as jy wedergebore is, as jy wil. Of as jy toegelaat word. Nou, julle sal suig, julle sal op die heup gedra word en op die knieë getroetel word. Is dit nie 'n moeder wat so maak met haar kind nie? Is nie 'n pa nie, is 'n ma. Soos iemand wat deur sy moeder getroos word, so sal ek die trooster julle troos. En julle sal in Jerusalem getroos word, en daarom word sy 'n trooster genoem. En daarom is sy 'n moeder en nie 'n manlike derde entiteit wat die kerk vir jou geleer het. Al die protestante kerke aanbid 'n driekoppige God waarvan die gees 'n manlike entiteit is, en die Nederlandse geloofsbelijdenis is baie duidelik daaroor. Dis snerp, dis leuns. En by hierdie punt wil ek vra dat mense wat nog vasklou aan hulle kerkgod, moet die kerkgod saam met die kerk weggooi. Almal kom in die kerk uit, maar hulle los nie die kerkgod nie. Die kerkgod is 'n vader en 'n moeder en 'n seun wat een is. En dit is nou in die seun se huis waar ons met die seun gaan verenig deur sy gees, deur die trooster. En dan gaan ons almal skepende entiteite word. Vers 14, en julle sal haar sien. Gaan lees vars brood, gaan kyk wat op vars broodjie aangaan. Daar's mense nou al wat haar gesien het, fisies, met hulle oë. En julle hart sal vrolik wees, en julle gebeente sal groei soos die jong gras. Dan sal die hand van Jahwe bekend word aan sy knegte, en hy sal op sy vyande grimmig wees. Is dit nie wonderlik dat vers 14 van Jesaja 66 nou in vervulling gaan? Ons begin die hand van Jahwe sien, wie die trooster is. En die hand van Jahwe raak nou sigbaar in sy kinders op aarde, en die trooster se werking begin nou sigbaar raak. En die waarheid, wat altyd nog verborge was, gaan nou geopenbaar word. En ek dink dit staan in Esra. Die bruid wat vir so lank verborge was, sal geopenbaar word. En dit is die waarheid wat die leuen gaan verdryf. Niks anders nie. Nie wapens nie, nie oorlog nie. Dit staan baie duidelik in die Nuwe Bybel, dat die Gees sê, die troostermoeder sê, ek werk nie met wapens van massavernietiging nie. Ek werk net met liefde. Amen.